Krankas, geskryf deur Lindy Tolmie. Uit die bloute kry ek 'n pragtige foto met die mooiste wit blommetjies uit Suid-Afrika. Ek sit toe heel in verwondering. Watter soort blommetjies groei so pragtig, tog so vlak teen die grond? Susan, my vriendin, skryf terug. Sy spog met oom Ewert, een van die puikboere van Riviersonderend, se foto van die Koekemakranka blommetjies, wat hy nog destyds geplant het op sy plaas. Die blommetjies is pragtig, maar eintlik skaars. Nie iets wat 'n mens aldag in die Oeverberg sien nie. Nou ja, so het die naam Koekemakranka my nog meer gefascineer. Wie kon ooit so groot, lekker, val in die keel, kranklike koekoe naam uitdink vir so 'n pragtige blommetjie? Iemand het dalk per ongeluk op een getrap en toe die woord Koekemakranka geuiter, wonder ek. Of dalk het mense van destyds dit die naam gegee. Dalk oor die dun kroesblaar wat so kranklik lyk. Dalk sal ek meer moet oplees omtrent hierdie besonderse blommetjies. Blom glo nader aan Kerstyd. Die reuk van die lang, dun vrug is skerp en lok skilpaaie. En in die winter kom sy kroes-kronkelblaar uit wat waterdruppels versamel. Laat my dink, hoe wonderlik is God se hand in die natuur. Sy skepping bly ongelooflik spoggerig. Sommige spesies besonder, skaars en dun gesaai. Ander weer eenvoudig, wyd gesaai en in oorvloedige pragt. Hoeveel van ons is nog daar die dun gesaaide Koekemakrankas? Hoeveel van ons blom nog in God se woord? Kragtige vrugte sal gedra word wanneer jy blom. Jou kronkelkroesblaar sal water lok en almal stil laat in verwondering. Die besonderse lelietipe blom staan uit soos skarlaken, wit soos was. Staan ons ook uit? Bid ons genoeg of bære ons God in 'n kas? Lees ons op omtrent hierdie besonderse veldblom, staan mens in verwondering. Lees ons na in God se woord, is mens vol bewondering. Die Here maak alles weer mooi en wit wanneer ons vra. Hy maak dat ons op die regte tyd vrugte dra. Hy maak dat ons weer afpik en die Koekemakrankas ruik, sien en aanraak. Wanneer ons broos, kranklik en verskroeid staan in die son, is dit sy skaduwee wat oor ons troon. Wanneer ons dors raak in die hitte van die woestyn, is dit God se water wat in ons kom woon. Die water versamel vir 'n wonderlike oes, al kyk ons soms magteloos terug. God gebruik soms die kroesblare om water te versamel vir die mooiste blom en vrug. Hierdie eenvoudige blom met sy groot naam het my nou 'n klomp Koekemakrankas laat skryf. En Susan sluit haar brief af met 'n woes. O, my Koekemakranka. Ek dink dit beteken Vader, gee my krag vir nog 'n dag. Moeg gewerk.